Goeienaand gemeente. Dit is my voorreg om vandag met julle te gesels. Vandag sal dit nie uit my huis uit wees nie, maar sommer hier van die werksplek af. En julle moet my maar verskoon, ek is nog steeds hier in die Ou Testament. Ek en Chantal journey hier, bietjie in die Ou Testament rond nog steeds. Julle sal onthou dat ek laas ook gepraat het van die Israeliete en die Egiptenare en hoe dit hier die see getrek het. En ek wil vandag sommer net 'n paar verse vir julle bring. En daarna sal ek dit saamvat oor die boodskap vir wat dit vir my beteken. Julle is welkom om saam met te lees vanaf Exodus 9 vers 5 en 6. Hierso staan, nou dit is by die vyfde plaag waar dit pes onder die vee was. Vers 5 sê, en die Here het 'n bepaalde tyd gestel en gesê, môre sal die Here dit doen in die land. En die Here het dit die volgende dag gedoen. Al die vee van die Egiptenaars het doodgegaan. Maar van die vee van die kinders van Israel is nie een dood nie. Exodus 9 vers 18, dis by die 6de plaag wat swere is. En daar gaan dit, die 7de plaag haal. Kyk, ek sal môre omtrent sulke tyd 'n baie swaar haal laat reën, soos wat in Egipte nie gewees het van die dag af dat dit gegrond is tot nou toe nie. Exodus 10 vers 4, dit is by die 8de plaag, die sprinkane. 10 vers 4 sê, want as jy weier om my volk te laat trek, kyk, dan bring ek môre sprinkane in jou grondgebied. Exodus 10 vers 22 en 23, die 9de plaag wat duisternis was. Toe Moses sy hand uitsteek na die hemel, kom daar 'n dik duisternis in die hele Egipte land, 3 dae lank. Die een het die ander nie gesien nie en niemand het van sy plek opgestaan nie. 3 dae lank, maar die kinders van Israel het lig in hulle woonplekke gehad. En dan wil ek dit nog Exodus 12 vers 3 tot 6. En dit gaan oor die instelling van die Paasfees. Vers 3 en 6. Exodus 12. Spreek tot die hele vergadering van Israel en sê, op die 10de van hierdie maand moet elkeen 'n lam neem volgens die families, 'n lam vir die hele huisgesin. Dis nou op die 10de dag van daai maand. En vers 6 sê, en dan moet julle dit in bewaring hou tot op die 14de dag van daardie maand en die hele vergadering van die gemeente van Israel moet dit slag teen die aand. Nou gemeente, die boodskap wat ek aan julle wil bring is, die Here het deeltyd die vir Moses na die Farao toe gestuur, maar van die plaag dadelik gebeur, van die plaag die Here uitdruklik gesê, oor 3 dae sal dit gebeur. Môre teen die tyd sal dit gebeur. Met die doodsengel het hy gesê, teen middernag. Nou wat ek vir julle wil sê is, daar was heeltyd tyd gewees. Nou enige ou met 'n right mind, ek bedoel, kom ons sit onsself in Farao se skoene. Al is dit vir 'n kort tydjie. Hier kom Moses en hy sê, en iets gebeur presies soos wat hy dit sê. Hy kom na 'n ruk, kom hy weer na Farao toe en hy sê, laat my mense gaan. En die Farao, die Here het sy hart verhard, ons verstaan dit. Maar by die 3de, die 4de plaag, ergens, enigiemand met 'n right mind sal weet, dat by die 3de, 4de plaag, hoorie, wat hierdie ou sê, wat Moses van praat, dit nog elke keer klokslag gebeur, soos wat hy dit gesê het. Nou, waarop ek wil neerkom is dat die Here was baie genadig in daai opset. Hoeveel keer het die Here nie al ons op ons lewenspad ons iets laat deurmaak of iets met ons laat gebeur juis om ons tot inkeer te kry. Ek bedoel die Here kon al hierdie plaag met die Farao in 1 of 2 dae laat gebeur het of 2 plaag, maar hy het dit oor 10 plaag gedoen. Juis omdat die laaste een wat ek wil vir julle wil bring is Exodus 11 vers 10. En Moses en Aaron het al hierdie wonders voor die Farao gedoen, maar die Here het Farao se hart verhard sodat hy die kinders van Israel nie uit sy land laat trek het nie. Nou ons verstaan dat die Here Farao se hart verhard het. Maar na die 4de plaag, as Moses by hom gekom het en hy het gesê, weet jy, oor 3 dae gaan ek sien 'n haal stuur of pes onder die vee of ek gaan swere, of dit gaan donker word. Ergens tussen daai wat Moses vir hom gesê het, oor die môre die tyd gaan dit gebeur, of oor 3 dae hierdie tyd gaan dit gebeur,
daar het Farao tyd gehad om 'n besluit te neem om die volk te laat gaan al dan nie. Hoeveel keer het ek en jy nie al tyd gehad wat iets met ons gebeur het en ons nie die besluit te geneem het nie of nie gestap wanneer God gesê het ons moet stap nie of wat ons agtergebly het wat God gesê het ons moet agterbly nie. Hoeveel keer het ons nie al oorgegaan tot aksie wanneer ons moes nie, wanneer God het van ons verwag het nie. Gemeente, ons dien 'n genadige God. Soos ek sê, die Here kon al hierdie goed in 'n oogwink laat gebeur het met Farao en sy mense laat gaan het. Maar dit is die boodskap wat hy aan ons wou deel, dat ons moet gehoorsaam wees en nie soos die Farao, want die Farao het klomp keer het hy gesê, "Alright, as jy die muskiete wegvat, dan sal ek jou mense laat gaan. En as jy dit ophou haal, dan sal ek jou mense laat gaan." En die Farao het elke liewe keer teruggegaan op sy eie woord. Nou gemeente, hoeveel keer het ek en jy nie al gesê, "Liewe Here, as ek daai promotion kry of as ek net die kar kan kry of as ek daai increase kan kry, dan sal ek meer van my tiende kan gee en hoeveel keer het ek en jy nie al teruggegaan op ons eie woord nie?" En ek wil bid dat ons net hierdie tyd ook sal gebruik om bietjie te reflect op ons lewe en weer bietjie boeke te vat met jou Christelike lewe met die Here en waar jy staan in jou geloof met hom. Vrede vir julle en 'n lekker aand. Dankie julle.